Julle, raai wat? Dis julle favourite, Friskie Mariski, en is tyd vir nuus in 'n nutshell. Julle, ek dink ek het dit uitgefigure. Onthou julle in my vorige video, vroeër hierdie week, het die Hawks aangekondig dat is 4 sake van high treason wat hulle ondersoek. En aanvanklik het ons, of het ek, Friskie Mariski, gedink dit is dalk net teen Kallie Kriel van AfriForum en wag, voordat julle my weer uittrap. So Kallie Kriel, CEO van AfriForum, Jaco Kleinhans, die Head of International Relations vir Solidariteit, Dr. Dirk Herman, CEO van Solidariteit en Flip Buys, die chairperson van Solidariteit. Okay, anyways, terug na my storie. Onthou julle nou die 4 charges van treason, okay? Nou, Friskie Mariski het nou agterkom, is die ander, want hulle het nog nie gesê presies vir wie hulle aankla nie, nê? En in my kop het ek nie gedink hulle gaan daai 4 mense ondersoek nie. Ek het geskiem, hulle gaan dalk eerder die organisasies. So long story short, toe het ek vanoggend met 'n groot skok besef, wat van Ernst Roets? Dis Dr. Ernst Roets vir julle, okay? Hy het hoe lank vir AfriForum gewerk? Oor die 20 jaar, en 2 weke terug het hy skielik bedank. Hy het die organisasie bedank vir al die tyd en alles wat hy geleer het, en skielik op sosiale media sien ek hom op die Tucker Carlson podcast, waar hy allerlei goedjies bespreek het wat in Suid-Afrika aangaan, onder andere die volgende. So ek het gesien, hy word daarvan beskuldig, nog nie formeel nie, van controversial claims that white genocide is being taught in South African universities. Jo. So luister julle, ek was lank terug op universiteit en ja, raai wat? Ek was op universiteit. Vir die mense wat sê ek is ongeleerd. Anyways, dis nie die punt nie. Ek sal nie weet of hulle wel white genocide op universiteit leer nie, omdat ek, kom ons sê, meer as 10 jaar laas op universiteit was, dalk 14. Anyways, met al hierdie student councils en al hierdie movements en die hashtags en fees must fall en die wara wara wash, en waar hulle nou so verskriklik in politics so passionate begin raak op universiteit. I can't see where you are going with this. Ernst, ek sien dit. Ek sien. En voordat die government my aankla, ek het niks saamgestem nie. I am simply reporting on what the people are saying. En in ander nuus julle, het ek so raak gesien, het die South African geskryf dat apparently het Elon Musk homself gedistance van Suid-Afrika, saying, "I am an American." Okay Elon, ons glo jou. Moenie worry nie. Ek glo nie hulle soek jou hier nie. Ek dink hulle sal hom eers op die refugee skipie gesit het. Woehoe. Bye Elon. Hamba kahle. En dan julle het ek intussen 'n skokkende ontdekking gemaak. So hierdie week toe was daar 'n campaign, not USA but USA. En dit is deur die bittereindes. Betereindes. Sien, tot doen ek dit ook. Long story short, ek het gedog ons het net die bittereindes. Jy weet die ouetjies met die vlaggies en die perde en die what what what. Maar raai wat? Daar is die betereindes en apparently het hulle al bestaan nog voordat die bittereindes ontstaan het. En 'n fun fact is, weet julle wat, nê? Nee? Hulle support hierdie hele vibe van ons moet dit fix in Suid-Afrika. Hulle het hulle campaign gelaunch in Irene met 'n braai onder 'n billboard. I mean, they are giving, I don't know, vibes. Maar ietsie wat vir my so uitgestaan het in hulle press release. So julle gaan check hierdie outjies uit, nê? Nee? Is hulle het gesê hulle is appalled dat die USA net Afrikaanse wit mense as refugees wil vat. Hoekom wil hulle nie die Engelse mense soos Tannie Helen Zille of oom Angus ook 'n kans gee om na die USA toe te gaan nie? Julle is dood julle. En laastens julle, dit wil lyk of die tafeltennis tussen AfriForum en die Suid-Afrikaanse polisiedienste voortduur, okay? Julle onthou, toe die crime stats uitgekom het, het AfriForum uitgepraat en gesê, luister hier, julle jok. Daar was nie net een plaas maar nie, daar was 8. Toe kom die polisieminister en hy kap terug en hy sê, "Put your money where your mouth is" en bewys dit. Anyways, die polisieminister het gister bevestig dat hulle het Die bewyse of whatever van AfriForum gekry en hulle is besig om dit te check. Julle ken die polisie, ek dink nie hulle gaan gou erken as hulle 'n fout gemaak het nie, want verder in die statement sê hulle dat hulle kon wel nog net een van hierdie goeders of plaasmoorde identifiseer, maar hulle is nog besig om te kyk of die res van die claims waarheid indra. Okay, Suid-Afrika. Nou is julle lekker mense. Dit was nuus in 'n nutshell met Friskie Mariski. Luister hier, like, share, comment, vertel jou tannie van my page, okay? Vertel nuus in 'n nutshell is bietjie alternatief, is bietjie spicy. So as jy van tee hou, I don't know, I'm not everyone's cup of tea, maar maybe leer jy ietsie of dalk lag jy bietjie. Nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Okay, bye.